Wat 'n wonderlike voorreg. Dis 'n dag wat die Here vir ons gegee het. En daaroor moet ons juig en bly wees. So ek nooi jou vanoggend, kom ons word stil in Genesis 22. Nou dit is weer eens 'n verhaal om te lees. God is kreatief besig om ook vir ons te sorg. Nie soos ons wil hê nie, maar soos hy weet die beste is. Kom ons maak ons oë toe. Mag die naam van God altyd geprys word. Hy aan wie die wysheid en die mag behoort. Hy wat tye en omstandighede verander. Ek wil U loof en prys, God van my voorvaders, omdat U my aan wysheid en mag gegee het. U het aan my bekend gemaak wat ons van U gevra het. Amen. Genade en vrede vir jou, van God die Vader, van Jesus Christus die Here, deur die werk van die Heilige Gees in ons lewe. Nou wil ek jou nooi en sê, kom ons lees saam uit Genesis 22. Ons lees vers 1 tot by vers 14. Dis die Here se woord. 'n Ruk na die vorige gebeurtenisse het God vir Abraham op die proef gestel en vir hom gesê, Abraham, hy het geantwoord, hier is ek. God het vir hom gesê, vat jou seun, jou enigste seun, Isak, wat jy lief het, en gaan na die landstreek Moria toe en offer jou seun as 'n brandoffer daar op een van die berge wat ek jou sal aanwys. Vroeg die volgende môre het Abraham 'n donkie opgesaal en hout gekap vir die brandoffer. Hy het 2 slawe saamgevat en ook sy seun Isak. Toe hy vertrek na die plek wat God vir hom aangewys het. Op die 3de dag het Abraham die plek in die verte gesien. Toe sê hy vir die slawe, wag hier met die donkie. Ek en die seun gaan daar aanbid, dan kom ons terug na julle toe. Abraham het die hout vir die brandoffer op sy seun Isak se rug getel en self vuur en 'n mes saamgevat. Terwyl hulle 2 so saamloop, sê Isak vir sy pa, Pa? En Abraham antwoord, ja my seun. Toe vra Isak, hier is vuur en hout, maar waar is die lam om te offer? Abraham het geantwoord, my seun, God sal sy eie offerlam voorsien. Daarna het hulle 2 saam verder gestap. Toe hulle aankom by die plek waar God vir Abraham aangewys het, het Abraham daar 'n altaar gebou. Hy het die hout reg gesit en sy seun Isak vasgebind en op die altaar neergesit, bo op die hout. Net toe Abraham die mes vat om sy seun te slag, roep die engel van die Here uit die hemel na hom, Abraham, Abraham. Hy het geantwoord, hier is ek. Toe sê God, los jou seun, moenie iets aan hom doen nie. Nou weet ek dat jy my dien. Jy het nie geweier om jou seun, jou enigste seun, aan my te offer nie. Toe Abraham weer kyk, sien hy agter hom 'n skaapram wat met sy horings in die bos vasgevang is. Hy het die ram gevat en hom in die plek van sy seun as 'n brandoffer geoffer. Toe noem Abraham die plek, die Here voorsien. Daar word nou nog gesê, op die berg van die Here word voorsien. Tot sover lees ons uit die Here se woord. Mag ons regtig die Here se genade beleef. Ek het gesê die tema is, God sorg kreatief. Of soos iemand gesê het, van die hand na die mond, God se hand en ons mond. Maar om hierdie belydenis te kan doen, God sorg van sy hand na ons mond, is nogal 'n worsteling om deur te gaan, en dan is dit nie dat ons op die goedheid van mense staat maak nie. Dis om op daai punt te kom en te sê, God sorg. As ek sommer net vinnig kan spring na die Nuwe Testament toe, dan lees ons ietsie daar toe Lazarus gesterf het, en Jesus in Jerusalem gebly het tot 3 dae nadat Lazarus dood is, het hy vir sy disippels, en ek sê dit nou my eie vrye vertaling, vir hulle gesê, sodat julle op nuwe gronde kan beleef, waarop julle kan glo. Kom ons gaan. Sodat julle op nuwe gronde kan beleef, waarop julle glo. Maar hierdie gronde wat Jesus toe vir sy disippels geleer het, om te kan glo God sorg, het Abraham
al lankal terug in sy lewe beleef. God sal sorg. Kan jy dink aan die vrae en aan die paniek en aan die gejaagdheid en die irrasionele wat daar plaasgevind het? Ons sê so maklik, God van Abraham, God van Isak, God van Jakob, ons kan sê God van Lazarus, die wonderwerker, die beloftehouer, promise keeper, sê die Engelse, die geneeser. Maar weet jy wat? Ons is getuies, want ons leef saam met hierdie God. Wat 'n ongelooflike belydenis om dan te sê, God sorg. Van die hand na die mond, van sy hand na ons mond. God sorg. En God sorg beteken, hy luister. Ek en jy moet sy wysheid vertrou. Watter pa sal, as sy kind vir hom brood vra, vir hom 'n klip gee, as hy vir hom 'n vis vra, vir hom 'n slang gee, dat ons sy wysheid vertrou. Hy luister. Hy sal ons nooit begewe en ons nooit verlaat nie. Dit sê Hebreërs 13 en Matteus 28 ook. En hierdie Bybel wat ek en jy lees, dis hierdie Bybel wat vir ons sê, ek is jou herder, jy kom niks kort nie. Of Paulus wat bietjie later skryf en sê, moet oor niks besorg wees nie, net daar in Filippense 4, maar maak julle begeertes met danksegging aan God bekend. Ek het jy 'n staaltjie vertel van Arthur Rank. Hy was 'n besigheidsman en hy het 'n unieke pad met die Here gestap. So hy het op 'n punt uitgekom wat hy gesê het, weet jy wat, Woensdae is my worry dag. En dat hy haar 'n blik, dan gaan sit hy en al sy bekommernisse skryf hy op 'n stuk papier. In die besigheid sê ek nou hieroor bekommerd, hieroor, en dan maak hy die blik oop, dan haal hy laas Woensdag se papier uit, en hy sit hierdie Woensdag se papier in, en dan druk hy die blik toe. Maar dan vat hy 'n ander kleur pen, en dan maak hy hierdie papier van laas Woensdag oop. Hy sê, en dan merk ek af, watter van my bekommernisse het God nou al in voorsien. En weet jy wat, dis almal afgemerk, dan gooi ek hulle in die astrom. Dis nogal 'n baie mooi manier, want dan sê hy ook daarna, en daarna moet ek en jy baie mooi luister. Jy kan nie die vyand, dan is die bose, jy kan nie die vyand beveg, as hy 'n buitepos in jou kop het nie. As ek toelaat dat die bose my hoop en my vreugde en my lewe steel, as hy 'n buitepos in my kop het, kan ek hom nie beveg nie. As ek 1 Petrus 5 vers 7 weer vrylik kan vertaal vir jou, neem alles wat julle kwel na hom toe. Laat dit daar by hom, want hy het verantwoordelikheid vir jou geneem. Gaan lees my 1 Petrus 5 vers 7. En as ek terug by Abraham, en dan dink ek, wat is Abraham se geheim? Wat maak dat Abraham so kan leef? En onthou dat dit begin by 'n Abraham wat God glad nie geken het nie. En hy het hierdie pad gestap, en ek het dit laas keer al vir julle gesê, Abraham het 'n altaar gebou. Oral waar Abraham gekom het, het hy 'n altaar gebou. Nou om 'n altaar te bou, hierdie klipstapel en so, sê vir 'n paar goed, dit sê vir hom, hy bou hierdie altaar want hy wil God aanbid, want God is hier, God is hier. Ek wil vir die wêreld sê God is hier, maar ek wil ook in sy teenwoordigheid beleef en aan hom eer en aanbidding bring. Maar ek het 'n getuienis om uit te leef, dat almal wat hierdie altaar sien, besef dat God leef en God is hier. Hier om God te aanbid en oor God te getuig. Sluit nie uit nie, en jy moet dit onthou. Jy neem verantwoordelikheid vir jou besluite. In Genesis 22 is dit ook so. Abraham neem verantwoordelikheid vir sy besluite. Al kan ons nou maklik sê God het hom die opdrag gegee, het hy gekies om gehoorsaam te wees. Dis bloedstollend, dis bloedstollend. God kom by hom en hy sê vir hom, Abraham, offer jou belofte. Offer dit wat ek aan jou beloof het, jou nageslag, jou toekoms. En dan moet Abraham sê, kies ek, neem ek verantwoordelikheid om te sê, God sal sorg. God sorg.
Vir ons as gelowiges is die volgende stelling baie belangrik. Verlede, hede en toekoms is alles in een God. Verlede, hede en toekoms is alles in een God. Soos 'n ma dit vir haar dogtertjie geleer het, dit was vir my nogal besonders mooi. Hulle stap in 'n tonnel in, want hulle wil gaan kyk wat is daar binne, en toe hulle so eentjie ingestap het, toe besef die ma, hierdie donker gaan hierdie kind oorweldig, en sy stop en sy draai om, sy sê, sussie, kyk agtertoe, sien jy daar's lig, ja, voor ons, gaan ons nou sien, is daar ook so lig, so daar's lig agter ons, en daar's lig voor ons. Nou stap hulle verder, toe is hulle nou in die tonnel, het gekyk alles wat daar is, en snaaks is, en so aan, nou ja, hulle is huis toe. Nou die aand, nou sit hulle braai, hulle is op vakansie, nou sit hulle daar buite, nou vra pa maar, wat onthou jy van vandag? En sy sê toe, ek hoef nie bang te wees vir die donker nie, want daar's lig aan elke kant. Ja, Abraham en Isak het hierdie ingeleer, Abraham op pad na die berg toe, en Isak van die berg af terug. Ek hoef nie bang te wees vir die donker nie, want daar's lig aan elke kant. En ek en jy het dit by die kruis van Jesus Christus geleer. Ek hoef nie bang te wees nie, want daar's lig aan elke kant. Augustinus het daarom gesê, vertrou die verlede aan God se genade. Vertrou die hede aan God se liefde en vertrou die toekoms aan God se voorsienigheid. Die verlede, hede en toekoms is alles in een God, want sy genade spreek ons vry uit ons verlede. In die hede is dit sy liefde wat ons beskerm en lei, en in die toekoms is dit sy voorsienigheid wat vir ons daar is. So nou vra ek jou 'n groot vraag. Wat is vir jou die meeste belangrik? Die gewer of sy gawes? Jy moet nou mooi dink. Die gewer of sy gawes? Jy sien, ons het mos altyd hierdie inkopieslysie. Want as ek gaan sê die gewer, wie hy is, dan gaan my gebede vertel van God se aanbidding, van waarmee ek is in die woord begin het, Daniel wat gesê het, aan hierdie God, in die naam van God, moet alle tye geprys word. Dan is aanbidding en gehoorsaamheid aan God baie meer belangrik is dit wat ek van hom ontvang. Om hom te kan aanbid of om te ontvang. Ek wil sommer net so vinnig vir jou agtergrond gee. Baie mense het baie navorsing gedoen. Hierdie bevel wat God hier vir Abraham gegee het, is 'n baie unieke bevel. Daar's nie eers in ander godsdienste of ergens ooit so bevel wat mense in hun godsdienst moes gaan uitvoer om hulle kind so te offer nie. So dit is 'n unieke bevel en as jy net dink, Abraham sou nie sommer net in sy normale omgang sy kind gaan slag en uitbrand het nie. Glad nie. So ons moet ook onthou die verskil tussen ons gelooftoets, 'n beproewing en 'n versoeking, is die bose wil vir ons die slegste bewerk. God wil die beste vir ons uitbring. En daarom as jy in 'n situasie is, kyk waar dit gaan eindig. En dan die berg Moria beteken die berg van gesig of van sien. Daar waar Abraham God se goedheid gesien het. God is goed. God sal sorg. Dit wat Abraham geglo het, kon hy weer naby sy bors vasdruk. Daar's natuurlik ook baie tekens dat hulle sê, toe die eerste tempel in Jerusalem gebou is dit op daardie koppie Moria gebou. Ek wil so 'n sprongetjie maak na die Nuwe Testament toe en sê, kom ons sit 'n Jesusbril op as ons na Abraham kyk. Want as ons met 'n lens van die Nuwe Testament na Abraham se verhaal kyk, is daar nogal merkwaardige interessanthede. Die eerste ding is dat Abraham en Isak vir 3 dae gereis het. Soos wat Jesus 3 dae in die graf was. 'n tyd van nadink, 'n tyd van oordink, 'n tyd van herbesluit. Dan skielik val daai klein sinnetjie wat daar staan, dat Abraham vir sy slawe sê, dan kom ons na julle toe terug.
spring so in 'n ou se oë op, né? Dan kom ons na julle toe terug. So voor Abraham die berg opgestap het, het hy geweet hy en sy kind gaan terugstap. En nou dink ek weer ewe skielik aan Jesus, voordat hy dood is, het hy vir sy disippels gesê, ek gaan verhoor word en doodgemaak word, maar sien julle daarna in Galilea. Hy het ook geweet hy gaan opstaan, en hy gaan hulle weer in Galilea kry. In Abraham se gedagtes het hy Isak reeds geoffer. Isak was reeds dood. Dis 'n verskriklike ding om te sê. Sy besluit was vasgemaak. En nou wil ek vir jou uit die boodskap uit die Nuwe Testament lees. In Hebreërs as hy sê, God wil kyk of Abraham regtig in hom glo. Daarom het hy gesê dat Abraham Isak moes gaan doodmaak. Abraham het na God geluister omdat hy God vertrou het. God het immers vir hom gesê, beloof dat hy 'n nageslag sou hê, en hy het gesê, Isak is die een deur wie ek vir jou 'n groot nageslag sal gee. Nou moes hy daardie seun gaan doodmaak. Dit het nie vir Abraham logies geklink nie, maar hy het God vertrou. Hy het geredeneer dat God Isak weer lewendig sou maak, want hy kan dit doen. Eintlik kan 'n mens dus sê dat Abraham wel vir Isak doodgemaak het en dat hy sy seun weer uit die dood teruggekry het. En dan wil ek sommer net aangaan en sê, maar toe dit by God self kom, het hy Abraham gestop, maar homself het hy nie gestop nie. Hy het sy seun laat slag en laat sterf en uit die dood opgewek. Vir ons, vir my en vir jou. So toe Abraham daar omdraai en hy sien daai ram, sien die lam, hier's alles, maar waar is die lam? God sal voorsien, my kind. Daai ram wat nou daar in die takke ewe skielik was, kon net van God afgekom het. Daai lam van God, wat aan die vloek uitgehang het, kon net van God afgekom het. As Johannes die Doper sê, daar is die lam van God, net van God af. En dan sien ons die lam in die kruis. Ek het begin en gesê, God is baie spesiaal met kreatiewe sorg in ons lewe. So ek gaan nou vir jou 'n storie van toeval vertel. En nou moet jy maar kop hou, jong, want hier's nou baie name en mense, maar dit is amazing, dit is verwonderend. Joseph Bailey was 'n man wat in Europa gebly het, en hy het 3 seuns in die dood afgeslaan. Die een was 18 maande oud, die een 18 jaar, en daar was nog 'n ouer een. Sy oudste seun was reeds verloof om te trou, toe die gesterf het. Maar toe die oudste seun sterf, het die seun se verloofde, aan wie hy verloof was, 'n worsteling gehad, want sy was baie bekommerd oor haar toekomstige skoonouers. So sy het op 'n gedig afgekom wat iemand wat sy gehad het. En sy het hierdie gedig vir hulle gegee. Die gedig was geskryf deur Dietrich Bonhoeffer. Dit was nie gepubliseer nie. Dit was in sy handskrif geskryf en hy het dit vir haar gegee. En sy het dit toe nou vir hulle gegee. Later het die man sy hele worsteling met God in 'n boek Heaven gepubliseer, en hy het Bonhoeffer se gedig daarin geplaas. 'n Dominee in die VSA koop die boek, want sy vrou is al hoog in ouderdom, baie jare later, hoog in ouderdom en besig om te sterf. En hy gee, na hy dit gelees het, gee hy haar die boek daar in die hospitaal. En hy sê, my vrou het regop gesit en die hele boek deurgelees. En veral die gedig het haar getroos. Die bejaarde vrou, wat 'n paar dae later in baie vrede gesterf het, sy naam was Maria. Maria Wiedermeister. Maria Wiedermeister was verloof aan Dietrich Bonhoeffer, toe hy in die tronk die gedig geskryf het en vir sy verloofde gegee het.
Ek kry sommer hoendervleis as ek dit vertel. Van Bonhoeffer af na sy verloofde toe. Van sy verloofde af na 'n ander verloofde wat haar aanstaande verloor het. Van daai verloofde af na haar skoonouers toe in 'n boek FSA toe. En daar gee Dominee dit weer terug aan die oorspronklike Maria. En dit het hulle almal getroos. Kan ek jou nou die gedig lees? Should it be ours to drain the cup of grieving, and even to the dregs of pain, at thy command, we will not falter, thankfully receiving all that is given by thy loving hand. Ek dink ek gaan hierdie gedig ergens op ons webwerf sit dat jy hom kan lees. Ek moet nou stil bly. God sorg. God sorg baie kreatief. Psalm 62, in die hande sal ons rus. Here, baie dankie. Dankie dat U sorg, dat ons in die hande sal rus. Dat terwyl die swaar oor ons lewe spoel en ons verantwoordelikheid moet neem vir alles besluite. U by ons is. Ons vashou en vir ons sorg. Aan U behoort al die mag en die eer en die heerskappy tot in ewigheid. Amen. Ek wil jou groet met die Here se seën. As jy vir die Here 'n dankoffer wil gee, is jy baie welkom om dit by die kerk elektronies in te betaal en ons sal dit gebruik in die koninkryk van God. Mag die genade van die Here Jesus Christus, mag die liefde van God, mag die teenwoordigheid en troos van die Heilige Gees by jou wees. Amen.